Goeiedag en welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is bezig om te kyk na die lewe van Johannes die Doper wat sy doel ontdek het en met geheime geleef het. Een van die geheime was natuurlik Johannes 3 vers 30. Hy sê hierdie woorde: hy moet in belangrikheid toeneem en ek moet afneem. Nou jou vraag dalk is, hoe doen 'n mens dit? Kom ek gee vir jou een van die eerste maniere of belangrikste maniere is die woordjie gehoorsaamheid. Die een aan wie jy gehoorsaam is, is die belangrikste persoon in jou lewe. Met ander woorde, is jy gehoorsaam aan jou eie drange en begeertes, jou eie hart, jou eie ek, jou selfsug? Die een aan wie jy gehoorsaam is, is die belangrikste. So as jy gehoorsaam is aan Jesus, dan maak jy hom meer en jouself minder. Met ander woorde, jy bid en jy vra, Here, wat is U wil? En jou wil is dalk 'n langer vakansie, of jou wil is dalk meer geld vir jouself of stokperkies, maar Jesus se wil is dienswerk, betrokkenheid by die kerk, geld vir die armes, of wat ook al. Elke keer wanneer jy gehoorsaam is aan Jesus, maak jy hom meer en jouself minder. So, kom ons gaan bid. Here, wat wil U van my hê? Wat kan ek vir U doen? Kom ek maak die Here meer en myself minder deur gehoorsaamheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, leer elkeen van ons, wys elkeen van ons, hoe kan ons meer gehoorsaam wees aan Jesus? Hoe kan ons Jesus laat toeneem en onsself laat afneem deur ons gehoorsaamheid aan U? Praat met ons duidelik, wys ons duidelik en ons wil gehoorsaam wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.